Ons gaan aan nie so met ons, ek het soms so 'n reeks wat ek soms so ingespring het in hierdie verlede week en graag hierdie week ook weer. Ek gaan 10 en donderdag, ons gaan 10 en donderdag sommer aangaan met hierdie ding. En ek het dit neergeskryf ook sommer dat ek onthou om vir jou te onthou dat Kersdag is op pad en ek bid regtig dat God jou sal lei om uit te reik na mense toe wat gewoonlik nie van kerk hou nie. Want glo dit of nie, mense sê ja vir 2 dienste. Die Kersfees en Paasdiens. Ek noem hulle die CEO Christene, Kersfees en Easter al nie. Verstaan? Hulle kom net vir daai 2 dae. So reik uit na hulle toe. Dalk is daar 'n encounter wat God met hulle wil doen en God wil jou gebruik. So dalk is daar 'n family member, dalk is daar iemand wat jy kan nooi. Ek kan nou sê 80% van hulle gaan 10 en ja sê omdat dit Kersdag is. Maar dis ons werk om hulle te nooi. Okay, ons is op Matteus 1 vers 23 soos verlede week. Hoor wat sê hy? Daar gaan hy sê die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en hulle sal hom Immanuel noem. Die naam beteken God by ons. Ons is besig in 'n reeks waar ons eintlik chat oor die teenwoordigheid van God in verskillende seisoene. Want ek weet nie of jy al agtergekom het nie en dis wat ek ervaar het in my lewe is dat God anders is in elke seisoen. Ek ervaar God anderste in elke seisoen van my lewe. En verlede week het ons kom gesels oor God van die vallei. Ons het eintlik hierdie woorde gebruik, ons het gesê dat ons geniet God op die mountaintop, maar ons leer om absoluut intiem ken wanneer ons deur die vallei gaan. Vandag wil ek met jou kom chat oor die God se teenwoordigheid in 'n storm. Prys die Here, dit storm sommer vandag hier. God se teenwoordigheid in 'n storm. Want iemand het eendag hierdie vir my gesê, en ek weet dit is nie baie bemoedigend nie, maar byt vas vermoere. Iemand het eendag hierdie vir my gesê, wat gesê het, jy kom nou net uit 'n storm uit, of jy is tans in die middel van 'n storm, of om die hoekie van jou draai, in Januarie, wag daar vir jou 'n groot storm. Dis nie baie bemoedigend. Dis nie baie bemoedigend om te weet dat lewe is moeilik. Lewe gebeur dat dit nou maar net so is, jy kom nou net uit 'n storm uit, of jy is in die middel van ene in Kerstyd, of daar om die draai, voel daar vir jou, daar's 'n storm gereed met jou naam op. En ek het so, want ek doen mos niks in die week nie, het ek besluit om uit storms te gaan Google. Alright, want ek doen niks anders nie, en net heel week lê ek op my bed, en dan Sondag dan preek ek, en dan is my oë meeste van die tyd toe ook, né? In 'n geval, so ek het besluit, ek grap dit, my vrou gaan my raas, sy gaan dit 10 en uit edit. Alright, sy sê ek mag dit nie sê nie, jy is baie besig. Alright. So wat ek in 'n geval, wat ek dan doen is ek het storms gegoogel en ek weet ons het hierdie laaste paar jaar eintlik 'n klomp storms in hierdie wêreld gesien. Ek dink die teendeel, een van die goeie wat ons nou gesien het was Hurricane Melissa wat daar in Jamaica gebeur het. En dit het 'n klomp mense vernietig en huisies vernietig en mense doodgemaak. En ek het gekom op die storm die Katrina. Dit was nou 'n hele paar jaar terug, storm Katrina en wat het hy gedoen in Amerika? En daar was 'n storm met die naam Francine. En ek weet nie hoekom nie, maar ek hou nogal daarvan om dit partykeer dan te volg en die voorbereiding wat mense moet doen om deur hierdie storm te gaan en dan probeer ek myself in die skoene sit en dan wonder ek, yes, en die ander ouens klim hulle karre en ry weg. Maar dit is my interessant gewees dat hulle 'n storm vernoem na mense se name. Dis Melissa en dis Katrina en dit is Francine. Ek het nog imagine jy kan elke dag se probleme 'n naam gee. I mean, imagine jy bel jou baas en jy kan vir jou baas sê, "Hi baas, ek kom nie in nie, ek het vandag diarree Diana." Pardon. Of "Hi, ek kom nie in nie want ek het vir Griep Gert beet." Jy weet wat ek sê? Name. Maar nogals interessant is dat vir jare lank is storms eintlik plekke se name gegee. Maar in 1954 het die Amerikaanse weerkundiges begin om storms na vroue te noem. Ja, reg, okay? Ek weet nie hoe daai ou gedink nie. Ek neem aan daai ou 10 en al by die huis opgedaag, gesê, "Yes, ons het op 'n storm afgekom met huise verwoes, mense se lewens." Dit baie lank aan jou laat dink. Ons noem hom nou Storm Alicia, jy weet, Hurricane Alicia. Ek weet nie hoekom nie, maar toe in 1997, toe het hierdie storm ouens so dan gedink, okay, wag, kom ons begin 'n bietjie gelykvormig hier raak, en toe het hulle begin mansname gee vir storms. En interessant dat wanneer 'n storm besonder woestend is, dan word daar die naam afgetree, en dan mag hy nooit weer gebruik word vir 'n storm nie.
En ongelukkig, is baie van julle in 'n storm vanmôre. Kom ons wees maar eerlik mekaar. Baie van julle sit dalk vanmôre hier en jy's in die storm van egskeiding. Jy sit dalk vanmôre hier en jy's in die storm van depressie. Jy sit dalk hier en jy's in die storm van finansiële verknorsing. Dalk sit jy in die storm van pyn. Dalk sit jy in 'n storm van gesondheidsprobleme. Dalk sit jy in 'n storm van werkloosheid. Dalk sit jy in die storm van verhoudings. En die vraag het op my gekom, wat doen 'n mens in die middel van 'n storm? Wat doen ek wanneer ek in die middel van 'n storm is? En die slegte ding is ongelukkig dat baie van ons blameer dan vir God. Baie van ons is in die middel van 'n storm, wat ons doen is, ons bevraagteken God onmiddellik. Maar Here, maar waar's jy? Hoekom het jy hierdie toegelaat? Hoe kan ek deur hierdie storm gaan? Waar was jy? Hoe is jy? Waar gaan ek jou? Ek kry jou nie, ek voel jou nie, ek sien jou nie. Hoekom het jy dit laat gebeur? En ek dink die sleutelkeuse, ek dink die sleutelvers vir vandag wat ek is so bly het gekom. Ek's regtig so bly het gekom, want ek weet dit beteken dalk, dit gaan vanmôre dalk vir iemand bevrydend wees. Ek dink die sleutelgedagte vir vandag is, moet nooit laat die teenwoordigheid van 'n storm jou laat twyfel in die teenwoordigheid van God nie. Moet nooit laat die teenwoordigheid van 'n storm jou laat twyfel in die teenwoordigheid van God nie. Ek het op 'n storm afgekom in Handelinge. Was manne op die boot, ons gaan dit nou lees. Was manne op 'n boot in die middel van die storm. En die crew was bang geweest en almal was bang op hierdie boot en hulle het naderhand van die vragte begin afgooi om te kyk of hulle kan plan maak om uit hierdie storm uit te kom en hulle het vasgeglo dat hulle dit nie gaan maak nie. En ons stel hier die storm op in Handelinge 27 vers 20. Hoor maar, daarlank was die son en die sterre nie gesien nie. En het die geweldige wind net voortgewoed. Uiteindelik het ons alle hoop laat vaar om gered te word. Hy woorde, uiteindelik het ons alle hoop ervaar om gered te word. Ek wonder hoeveel van julle sal dalk vanmôre hier kan sit en kan sê, Erik, dis hoe ek voel. Ek is in 'n Kerstyd en ek het alle hoop ervaar. Ek het alle hoop gelos, Erik. Ek dink nie my huwelik gaan dit maak nie, Erik, ek het hoop verloor. Erik, ek het hoop verloor, Erik, want ek kom net nie uit hierdie bergskuld uit nie. Ek het hoop verloor, want ek weet nie, ek is gediagnoseer met kanker dalk en ek het hoop verloor. Ek het hoop verloor vanmôre, ek het hoop verloor want ek kom net nie swanger nie. Ek het hoop verloor want ek gaan net nie kan studeer nie, want ek weet nie waar ons gaan geld kry vir dit nie. Die storie gaan aan in vers 21. Nadat hulle lang tyd nie meer geëet het nie, het Paulus tussen hulle gaan staan en vir hulle kom sê, manne, julle moes na my geluister het en nie van Kreta af weggevaar het nie, dan sou ons hierdie ramp nie vrygespring het nie. Toe ek hierdie lees, toe dink ek, as ek daar was, het ek Paulus nie 'n klap gegee. As ek in hierdie storie was, want dis hier waar ek vir Paulus gesê het, my pel, moenie jy nou kom met in die middel van die storm en sê, I told you so nie. Jy weet ons Christene doen dit. I told you so. Ek het jou gesê jy moenie, toe daai woorde inkrimp, toe moes ek vir die Here gaan sê, Here, hoekom I told you so? Hoekom word ek so kwaad? Want dis waar Paulus is. Ek het julle gesê julle moet na my luister. Maar julle wou nie na my luister nie. I told you so. Hoekom was hierdie manne in die storm? Sien, hierdie manne op hierdie boot was in die storm gewees as gevolg van hulle eie toedoen. Ek verstaan dit. Hulle het nie na Paulus geluister toe Paulus en die weerkundiges vir hulle gesê het, manne, julle moenie nou gaan nie. Hulle het self besluit om na 'n plek toe te vaar wat hulle geweet het is risky, nadat daar 'n klomp mense hulle gewaarsku het. En ek het agtergekom dat Christene is nog ons lief daarvoor om die duiwel alles die skuld te gee. En hoor nou, ek is nie 'n fan van die duiwel nie, en ek is nie in die duiwel se kant nie, okay? Maar ek het agtergekom dat baie van ons kan die duiwel, die sê, ja maar die duiwel het dit gedoen, ja maar die duiwel het dat gedoen, ja maar die duiwel is weer los. Kan ek vanmôre op jou toon trap? En ja, soms is dit nie die duiwel nie. Soms is dit jou eie stupid besluite. Kom ons wees nou maar eerlik. Is nie die duiwel se skuld dat jy in 'n storm is van kredietkaarte nie, want jy het dit gespend, nie die duiwel nie. Kan nie die duiwel se skuld, die duiwel is alweer my kredietkaart. Jy het hom gespend. Is nie die duiwel se skuld dat jy 2 liter Coke en 'n 2 liter, nee, en 'n Laads pizza, 2 Laads pizzas opeet en nou mou jy nie. Is nie die duiwel se skuld nie.
Ek het hier neergeskryf, dis nie die duiwel se skuld, dis nie die duiwel se skuld omdat jou emosies hoog was en jy dinge gesê wat jy nie moes sê nie, en nou is jy in die moeilikheid daaroor, en nou is dit die duiwel se skuld. Nee, jy moes jou emosies beheer het. Dis nie die duiwel se skuld omdat jy lui was by die werk en nou die baas jou dalk afgedank en nou het jy nie 'n werk nie en nou sê jy ja, maar dis die duiwel se skuld. Nee, hy het jou gewaarsku jy moet harder werk. Hy het vir jou gesê om by die deadlines te hou. Dis nie die duiwel se skuld, dis nie die duiwel se skuld vir jou slegte punte nie. Die van julle wat dalk slegte punte gekry het. Ek kan nie dink ons dieners in ons kerk kry slegte punte nie. Dis nie die duiwel se skuld jy moes harder geswat het. Mamma het jou gewaarsku om nie met daai ouetjie te date nie. Papa het jou gewaarsku, jy moet nie met daai ouetjie date nie. Jou fortune cookie by die China shop het vir jou gewaarsku, jy moet nie met daai ou date nie. Die Facebook post wat jy gelees het, wat gesê, waarsku, maar wat doen jy? Skattebol gaan date hom. En nou sê, die duiwel is om my. Nee, ons het jou gewaarsku. Maar dis nie nou die duiwel se skuld nie. So baie van ons sit ons self in 'n storm as gevolg van dom besluite. En dalk is dit, dalk het hierdie manne alle hoop verloor, omdat hulle geweet het dat hulle self in hierdie storm gesit het. Hulle het die hoop verloor, want hulle het geweet, man, dit was ons eie stupid besluite, ons moes geluister het na die mense, en nie gevaar het nie. En dalk is dit vir my makliker, ek het hier gesit, dalk is dit makliker vir my, dalk is dit makliker om te weet dat God my uit 'n storm uit kan red, as ek weet dat God die storm toegelaat het in my lewe. Maar dit is my moeilik om te vra dat God my uit 'n storm uit moet red, as ek myself daarin gekry het. En ek dink daar was tog manne wat op die boot was, wie se skuld dit nie was nie. Manne wat dalk saam met Paulus gestem het en gesê, ouens, ek dink nie ons moet ry nie, die weerkundiges en almal sê, dit gaan 'n rowwe storm wees. En ek dink nie ons moet gaan nie, maar die kaptein het dalk die besluit gemaak en gesê, ons moet gaan, dis of dit, of jy kry nie 'n salaris nie, en hierdie ouens het nou maar saamgevat, en nou is hulle hier, in hierdie storm. Ek wonder hoeveel van julle, ek wil nie jou met jou hand opsteek nie, maar ek wonder hoeveel van julle is in 'n storm as gevolg van iemand anders. Jou ouers is geskei en nou sit jy in die storm. Jou werk, jou baas, jou CEO het dalk dom besluite geneem en nou is jy die enigste een, nou is jy is eerste een wat afgedank moes word as gevolg van dom besluite. Jy het ook iemand op sy woord geneem en nou het hy nie gedoen wat hy moes doen nie en nou sit jy in die storm. Nou hoe ook al. Ons is nou in die storm. Ons is nou in hierdie boot. Ons kan nou niks omtrent dit doen nie. Dis nou vir ons baie maklik om op 'n punt te kom om te sê, ek gaan nou moed opgee. Dis nou baie maklik om te kom en te sê, Erik, ek's klaar. Ek gaan net nie meer worry verder nie. Ek is absoluut klaar, ek weet nie meer wat om te doen nie. Is maklik om op 'n punt te kom waar jy sê, ek het hoop verloor. Maar dis nie waar die storie eindig nie. Want hoor vers 22 en 23. Hy sê, maar selfs in hierdie omstandighede, dis nou Paulus wat praat, maar selfs in hierdie omstandighede vra ek julle, hou moed. Hou moed. Hoor mooi wat sê Paulus. Hy sê, niemand van julle sal sy lewe verloor nie, net die skip sal vergaan. Verlede nag het daar 'n engel aan my verskyn van die God aan wie ek behoort en wat ek dien. En dis my amazing. Dat in die middel van hierdie storm, in die middel van die boot, kom daar 'n engel en hy verskyn. Is dit nie amazing nie? In die middel van hierdie storm. En kerk, jy mag dit dalk nie vermoere sien nie. Right? En ek mag dit dalk nie vermoere sien nie. Of niemand mag dit dalk vermoere sien nie, maar ek wil vermoere vir jou sê, daar sit vermoere dalk 'n engel langs jou. Gereed om jou te bemoedig in jou storm. Kerk, jy mag dalk engele vandag, ek mag dalk 2-4 engele hierso staan terwyl ek die woord van God nou bedien. En hulle is besig om die woord van God te gee en sê, ek hoop ons kan mense encourage. Daar mag dalk 'n engel daar, 'n engel, nie Engels, 'n engel agter jou staan vandag en jou kom maar. Kyk, daar's meer as net ons net kan sien. Dis hoekom die Bybel sê daar's 'n fisiese wêreld en ons 'n geestelike wêreld. En sonder dat ek en jy vermoere eers weet, is daar dalk 'n engel vermoere saam met jou, by jou, langs jou, bo op jou skoot of jy sit op sy skoot, whatever, om jou te bemoedig in hierdie storm. Kyk, jy het geen idee hoeveel maniere God by jou is nie. Hy kan by jou wees in 'n absolute bonatuurlike wese soos 'n engel. Hy kan by jou wees deur die Gees. I mean, hierso sê, die Bybel sê, Jesus se Gees is in jou. Jesus se Gees gaan vooruit jou. Hey, het jy geweet, God weet al reeds hoe ek jou maandag? Hy sal reeds binne in jou maandag, God. Hy word nie vasgevang in tyd nie. Kerk, hy hoor jou wanneer jy bid.
Hy hoor jou wanneer jy in die aand die ligte afsit en jy jou aan die slaap huil. Hy hoor dit. Hy weet wat deur jy gaan. Hy weet waar jou storm is. Hy weet om jou te troos deur jou seer. Hy lei jou in hierdie moeilike tyd. Kyk, moenie laat die teenwoordigheid van 'n storm jou laat begin wonder of twyfel in die teenwoordigheid van God nie. Die vers gaan aan. Nee, ek jok. Paulus skryf, hoor wat skryf hy in 2 Timoteus 4 vers 16, praat hy met Timoteus en hy sê vir klein Timoteus, hy sê luister, toe ek my die eerste keer hoor, toe ek my eerste keer vir die hof moes verdedig, het niemand by my gestaan nie, almal het my in die steek gelaat. Maar God het dit toereken, maar hoor hy sê, maar die Here het my bygestaan. Die Here het my die krag gegee, sodat deur my prediking tot sy volle kon kom, en al die heidene nasies dit kon hoor, en ek is uit die bek van die lewe. Hier kom hy en hy sê, selfs toe het die Here aan hom verskyn. Kerk, moenie dat die teenwoordigheid van 'n storm jou laat twyfel in die teenwoordigheid van God nie. David skryf in Psalm 16 vers 8, skryf hy, ek het die Here altyd by my, en omdat hy by my is, sal ek nie struikel nie. Kyk, ek het net besef hierdie week, het ek besef, dit gaan eintlik oor wie langs jou is. Alles in die lewe gaan oor wie langs jou is. En as jy dit net vanmôre kan besef, dat God, die God van die hemel en die aarde, Jesus is langs jou, dan verander jou gemoed. As jy net kan besef dat die God van die heelal is saam met jou, en hy's langs jou, dit bou jou geloof. Dit verander jou gedagtes. My ma sal hiervan getuig, as ek rugby gespeel het, was ek maar 'n klein kokkie ouetjie gewees, skramskakel gespeel. En ek het geweet, maar ek het 2 fris bulle van stitte langs my. En ek het slotte langs my. En dan kon ek anders rugby gespeel het op skool, want ek het geweet dat een fout wat ek gaan maak, of iemand wat my wil timmer, gaan hierdie stitte reg staan om hom te boks. En dit het my manier van rugby van. Dit het my manier van speel. Ek kon maklik goed skree vir die ander ou, want ek het geweet, as jy iets streeks weer gaan hierdie fris pit jou pit. En dit het my selfvertroue gegee. Dit het my postuur verander, omdat ek geweet het, wie's langs my. Kyk, as jy net kan besef vanmôre dat Jesus, die God van die heelal, langs jou is in die storm. Hy is met jou. Hy gee jou krag. Dan verander dit die manier hoe jy deur die storm gaan. Dan verander dit die manier hoe jy hierdie storm uitsien. Dit gaan alles oor wie saam met jou in die boot is. Ek lees 'n storie in die Nuwe Testament. In Matteus se kant lees ek die disippels op 'n boot in 'n storm. Hier is die disippels. Maar hierdie keer is Jesus saam met hulle in die boot. En hy slaap. Hy slaap in die middel van hierdie storm op die boot. En almal freak uit. Al die disippels freak uit. Almal hardloop rond. Almal dink, ons gaan dit nie maak nie. Almal dink, ons gaan doodgaan. Waar is Jesus? Jesus is nie hier nie. En uiteindelik kry hulle vir Jesus wakker. En Jesus kom op en hy kyk na die disippels en hy sê, ai manne, kom is julle so bang? Klein gelowiges. Vrede vir julle. En hy praat met die wind en hy praat met die see en hy laat dit kalmeer. Hoekom kon hierdie ouens vrede op hierdie boot ervaar? Want Jesus was daar. Kerk, ware vrede word net gevind in Jesus. Hoor mooi, hoor mooi hierdie. Jy gaan nie deur die lewe stormvry kan gaan nie. Hoor mooi. Ek dink is ongesond om te dink dat as jy Christen word, moet jou kinders almal 100%ers wees. Is ongesond om te dink as jy 'n Christen is, gaan jy nie siek word nie. Is ongesond om te dink dat as jy 'n Christen is, dan gaan jy nie storms nie. Hoor mooi wat ek vandag vir sê. Jy kan nooit sê dat ek jou nie gewaarsku het nie, dat mens gaan ongelukkig deur storms. Alright, mens gaan ongelukkig deur storms. Maar hoor wat sê die Bybel, Johannes 16 vers 33. Dit sê ek vir julle sodat julle vrede kan vind in my. In hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê. Maar hou moed. Hou moed. Want ek het die wêreld klaar oorwin. Kerk, vrede kan net gevind word in Jesus. Jesus is met my. Jesus is saam my. Jesus is langs my. Immanuel, God by ons. Kom ons gaan aan met ons storie. In Handelinge 27 gaan die storie aan. Verlede nag het daar toe 'n engel aan my verskyn van die God aan wie ek behoort, wat ek dien. En hoor wat het die engel gesê? Die engel het gesê, moenie bang wees nie, Paulus. Jy het nog baie te veel gedoen.
Jy moet nog voor die keiser verskyn, en terwille van dit spaar God in sy goedheid die lewe van almal wat hier saam met jou op die skip is. Met ander woorde, Paulus, jy kan nie nou doodgaan nie, want ons nog way te veel goed wat ek wil hê jy moet doen. Daar's nog way te veel dinge wat ek wil jy moet in my naam doen, tog te veel way boeke wat jy moet skryf, nog te veel briewe wat jy aan gemeentes moet skryf, niks gaan met jou gebeur nie. Ek sê dit vanmôre en ek wil hê baie van julle moet dalk vanmôre luister. Daar's sekere tye wat jy kan nie nou opgee in jou storm nie, want ons way te veel goed wat jy nog moet doen vir Jesus. Daar's van julle wat nie vanmôre hier kan sit en nie kan uitstap en nie bemoedig kan wees en nie kan wees nie, want hoor mooi, daar's way te veel goed wat jy nog moet doen vir Jesus. Jesus is nog nie klaar met jou nie. If you're not dead, God says I'm not done with you. Alright, daar's nog way te veel mense vir jy moet lief hê. Daar's nog way te veel mense wat jy moet bless. Daar's nog way te veel mense vir wie jy die evangelie moet gaan verkondig. Daar's nog way veel geleenthede vir jou om te serve. Jou skip mag sink, maar jy sal nie vergaan nie. Hou moed. Hou moed. Hou moed. Ek wil amper hierdie argumenteer vanmôre. Dat God wil wat jy geleer het in die storm gewoonlik gebruik om ander mense te help deur hulle storm. Kan ek so argumenteer? Daar's 'n purpose in jou storm. En jy raak vanmôre in hierdie storm en daar's 'n purpose. Hey, God is nie omkant gevang nie. Hy het beskryf wakker geword, Erik is in 'n storm, ek moes dit sien kom het. Hy het dit geweet. Hy het lankal geweet dat Erik gaan in 'n storm gaan. Hy is nie ewe skielik omkant gevang nie. En daarom kan God iets binne in jou doen terwyl jy deur hierdie storm gaan. Hy kan jou storm gebruik om jou sterker te maak. Hy kan jou storm gebruik om jou wortels dieper te laat groei. En ewe skielik word jy 'n evangelis as gevolg van jou storm. Ewe skielik kan jy sê, hoor, ek het kanker survive in my storm en nou kan ek iemand anders te help wat gediagnoseer is met kanker en ek kan haar leer hoe om uit te hou en geloof te hê. Ewe skielik het jy dalk deur 'n storm gegaan om ontrouheid in 'n huwelik te oorkom en ewe skielik kan God dit gebruik en sê nou wil ek hê jy moet ander mense verleer hoe om ontrouheid in hulle huwelik te reël en te leer wat beteken dit om te vergewe. Dalk sit jy vanmôre hier en jy's 180 dae skoon van enige verslawing. Hey, dalk is dit tyd vir jou om 'n bietjie ander mense te gaan vertel wat verslaaf is, hoe Jesus jou vrygemaak het. Dalk ewe skielik is jy uit hierdie berg van skuld uit en jy skuldvry. Hey, dalk wil God jou gebruik om ander mense te help om uit hulle berg van skuld uit te kom. Hey, God kan jou storm gebruik, daar's 'n purpose. Jy het 'n purpose. Laaste stuk van die vers, Handelinge 27 vers 25, sê Paulus weer, sê hy, daarom manne, gaan jy dit weer vir julle sê, hou moed. Hou moed. Ek vertrou op God dat alles net so sal gebeur soos wat hy vir my gesê het. Kyk, my geloof is nie in wat ek sien nie. My geloof is in wat God sê. Kyk, my geloof is in wat God gesê het, hy sal laat gebeur. My geloof, kerk, is nie in die boot nie. My geloof is in die een wat die wind en die see kan kalm maak. My geloof is nie in die skip nie, my geloof is in die een wat die bome geskaap het om daardie skip te bou. My geloof is daar. En hy sal doen wat hy gesê het, hy sal doen. Hoor mooi, ek is klaar. Jy kan nie jou situasie beheer nie. Jy kan nie. Jy kan nie beheer waar die storm jou heen vat nie. Jy kan nie beheer hoe lank hierdie storm gaan wees nie. Jy kan nie beheer vir hoe lank jy in die storm gaan wees nie. Jy kan nie beheer oor wat mense van jou sê nie. Jy kan nie beheer oor wat ander mense aan jou doen nie. Jy kan net nie ander mense beheer nie. Maar wat jy wel kan beheer is waar jy jou geloof sit. Jy kan dit beheer. Jy kan beheer dat my geloof is in die een wat die wind en die see geskaap het. My geloof is in Jesus Christus. My geloof is in die een wat die skip geskaap het en in hom sal ek vertrou dat dit wat hy gesê het sal gebeur. Psalm 46 vers 2 tot 4 is my laaste vers. Daar staan, God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om ons te help en nooit. Daarom is ons nie bang nie. Al gee die aarde pad, ons is nie bang nie. Al skuif die berge tot in die diepste van die see,
is ons nie bang nie. Al dreis en skuim die waters van die see, is ons nie bang nie. Al skud die berge deur sy omstandigheid, is ons nie bang nie. Al val die ekonomie uitmekaar uit, is ons nie bang nie. Al is my verhoudings besig om te verbreek, is ek nie bang nie. Al het ek my werk verloor en ek moet nuwe werk soek in 2026, is ek nie bang nie. Al battle ek met 'n gesondheid wat die dokter het my verkeerd, die dokter het net 'n terrible, is ek nie bang nie. Ek sal nie bang wees nie. Kerk, Immanuel, God by ons. En hy sal jou nooit verlaat nie. Hoor mooi, en hy is presies wat jy nodig het, en hy is jou toevlug, en hy is jou beskermer, en hy is jou redder, en hy is jou voorsiener, en hy is jou vertrooster, en hy is jou verlosser, en hy is die rots, en hy is die brood van die lewe, en hy is die weg en die waarheid, en hy is die vredevors. Hoor mooi, vrede word net gevind in Jesus. Matteus 1 vers 23, die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en hulle sal hom Immanuel noem. God by ons. Never let the presence of a storm cause you to doubt in the presence of Jesus. Kom ons bid saam. Here, ek kom loof en ek kom prys U vanmôre. Here, hier is vir mense vanmôre in 'n storm, of is op pad na 'n storm toe. En Here, en ek kom bid dat U vanmôre se teenwoordigheid ekstra by hulle sal wees, Here. Dat hulle vanmôre bemoedigend sal die uit kan stap en kan weet, Here, dat U is by ons. Here, as hulle vanmôre hier uitstap en die reendruppels val so op hulle, dat hulle sal weet, Here, dat U se teenwoordigheid is elke keer. Here, Immanuel, God by ons. Here, dankie dat U ons ook die krag gee om deur hierdie storm te gaan, Here. Dalk sit van ons in 'n storm van depressie, en van storm in finansies, en storm in ons huwelik en ons verhouding, en storm met ons kinders, en storm met familie, Here. Maar dat ons soos Paulus die woorde sal vat, wat ons sê, hou moed, hou moed, hou moed, hou moed. Skip gaan nie vergaan nie. Skip sal vergaan, maar jy sal nooit vergaan nie. Dankie daarvoor, Here. Heilige Gees, praat met elkeen. Geef vir elkeen 'n plan. Geef vir elkeen 'n woord van bemoediging. Kom help die engele, Here, wat ook gehelp preek het, of die engele, Here, wat langs dan staan bemoedig, Here, dat hulle net so 'n ou ekstra druk sal gee nou. Dankie, Jesus. Ons eer U daarvoor. Dankie dat U ons nooit los nie, Here. Dankie dat U ons nooit sal begewe of verlaat nie. Here, dankie dat ons sommer so die kinders in die agtergrond kan hoor, Joel, Here, en met die woordigheid van U, Joel, hulle, en hulle speel, Here, so wonderlik, Here. Ons loof en ons prys U.